julle share, toe ek my invitation uitstuur, het ek gesê dat as daar mense is wat vir my wil gifts gee, dan kan hulle vir my monetary gifts gee. However, daar was mense wat nog steeds gifts gebring het, which I love. En dan was daar mense gewees wat monetary gifts gebring het, maar ek gaan met julle share die gifts wat ek gekry het. So let's go. Maar voor ek vir julle die gifts wys, wil ek eers my koek vir julle wys. Is sy nie mooi nie, julle? Net so by the way, die is regte rose wat hier op is. Ai! Gift number 1, die gift wat ek gekry by Saterdag se event. Een van die dames het vir my early birthday gift gegee. En kom ons kyk. Dit is Hanneroom van Evronslyn. Ja, Evronslyn af. En wat anders is nog hier in? Awakenings. Kom ons kyk. Dis parfuum. Love, divine joy, unspeakable. Number 2 is 'n gift van my vriendin van Carnarvon af. Julle, sy was Saterdag hier gewees, so surprise my. Kyk die pragtige blomme. En natuurlik my kies. Oh, salted caramel chocolate. En die lyk soos, it says smile every day. Dit kom so en dan het die lid. Oh, how cute is this? Okay, ek moet uitfigure wat die is. Ek dink jy sit 'n jy plak dit in en raak dit warm. So jy maak seker jou koppie tee hier in. As dit koud raak, as ek dit daar op raak dit warm, iets soos dit. Audrey, jy sal vir my verduidelik wat hier ingaan, but baie dankie, Susa. So the next gift, so kom ons kyk wat is hier in. Julle kan self dink van wie die is. Ha? Dis kom ons kyk. T-shirt. Kyk julle. En onthou, ons dra mekaar. How beautiful is this? Ek hier ook in dat sê, to a lovely sister on your birthday. Die gift weet ek presies van wie ek is. Dit is van Babsy en die boys af. So kom ons kyk. Die is so mooi. Many women do noble things, but you surpass them all. Ek love mos die vir my Bybel. Ek love die. Die is boekmerke. Die Strength and Dignity, a scented candle. En ek love die sak. Ek gaan definitief die sak gebruik. Is van die girls af. So hulle laat ek sommer gisteraand die gift oopmaak. So ek weet presies wat is hier in, maar ek gaan vir julle ook wys. Ek dink julle het 'n idee wat hier in is. So let's go. I actually love die gift van hulle af. How beautiful is this, julle? Huh? Ek love dit so baie actually. In die sak is daar 'n klomp snacks. Hulle weet ek hou van snack. So is 'n pak pretzels in, my vitamin C's, chocolate, nog chocolate, lekkers, nog 'n chocolate. Oh, ek het die biltong klaar opgeëet. Die is 'n gift van my skoonbroer af. Kom ons maak oop en ons kyk wat gaan hier binnekant aan. Dit is 'n klomp foto's van my canvas foto's, julle. So ek gaan net gou vir julle die foto's wys. Hier is die eerste ene. Hier is die tweede ene. So pragtig. Is baie. Hulle in die dansskool. Ja, beautiful. Dit was al die geskenke wat ek gisteraand gekry het. Besides die monetary gifts. Ek moet Ek moet nog gaan tel. Ching ching. Hoeveel het ingekom? Ek gaan maar julle sê nie. Maar anyways, ek het net gedag ek share met julle. Julle moet 'n mooi dag verder hê en onthou, ons dra mekaar. Mwah.